fame is gone and mercy fills the streets to look upon the one who bled to save me and walk with him for all eternity. There will be a day when all will bow before him. There will be a day when death will be no more. Standing face to face with he died and rose again. Holy, holy is the Lord. In every prayer Hallo en bye bye welkom bij vandaagse dienst waar ons besluit het om een beetje uit die atelier uit te komen hier bij Magic Forest iets op te nemen vandaag. So, hier is ons alweer bij die einde van november en vandaagse dienst, geloof ik, gaan jou bedien. Ik geloof dat gaan jou sien, want het gaan onder andere oor gehoorzaamheid, maar ook die hart van gehoorzaamheid. Want het is een ding om alles recht te doen, want je weet je moet, maar het is een ander ding om het te doen, want jij wil. En je wil die benefits daarvan zelf in jouw leven genieten. En als het komt bij je verhouding met de Heer, dat is eindelijk net één ding wat jou kan aftrekken van die pad af. En dit is die teenoorgestelde van gehoorzaamheid. Dit is ongehoorzaamheid of zonde. Dit is wat die duivel vat plek geeft. Maar wanneer ik en jij focus op gehoorzaamheid, dan gaan dingen altijd uitwerken zoals het moet. En dan kan ik en jij zoveel vrede hebben in die weten dat God ze wil gaan uitspelen door jouw leven. Precies is het met. So, laat die dienst vandaag voor jou bedienen. En ik weet en ik geloof dat die heren hierdie gaan gebruiken om iets ongelooflijk speciaal in jou hart te komen doen. So, dank je dat jullie het like, share, subscribe het. En dat jullie ook helpen hierdie woord en boodschap om verder en verder uit te gaan. So, bou ons samen koninkrijk. Blijf alsjeblieft ingeskakeld tot die einde. Maar dan gaan een lied wees wat jy bedien, geleentheid om te gee. Maar voor nu, maak je hart oop, maak je geest oop en geniet net vandaag sy dienst. Ja, dankie Rocco, dit is dan baie lekker om so'n bykie langs die water te kuier en nie in die atelier net vir die camera te praat nie en hopelijk loop jy sommer na iemand voorbij wat ook die woord hoor. So ons praat oor gehoorzaamheid, is er die moeite waard? En wat is die kracht van gehoorzaamheid? Nou, ander kant ons gehoorzaamheid, lê die guns in die seën van die Here. En die kryding is, die uitkomst daarvan is nie in ons hande nie, dis in Gods hande. Ek wil graag so hier in die buitelig vandag bykie met jou gesels uit die boek Haggai uit. Nou, Haggai, toe ek vir my seun sê, ek gaan uit Haggai preek, toe sê, waar in die Bybel is daar reg Haggai? Ja, dis nie boek wat ons baie lees nie, maar as jy ons gesoek tussen Sefanja en Zacharia, sal jy hom kry, net so voor in die Nuwe Testament. Haggai, die profeet wat God opgerig het. Maar, die Haggai gesprek is nie Romeo chocolade en chocolate saus nie. Dis meer een gesprek van, as mense oor gehoorzaamheid in elk geval in jou huis sou praat, dan is dit mos nou ernstige gesprek om die tafel. So, dit is meer so'n bietjie broccoli en wat is daai klein goedertjies, brusselspruite en blomkool gesprek. So, dit is so'n bietjie swaarder, maar aan die einde daarvan is daar een wonderlijke deurbraak hier in die boek van Haggai, wat ek vir my is het sommer Romeo chocolade saus en neute. Maar kom, ek geef jou so'n bietjie agtergrond. 587 voor Christus is die Babyloniërs onder die heerskappy van Nebukadneser en hulle is helemaal onderdruk, hulle het alles verloor, die hele Juda is vernietig, alles wat hulle geken het is vernietig. En toe gebeur dit, 50 dekades later, 50 jaar later word hulle vry. Kan jy dink hoe blij was hulle, hoe opgewonde was hulle en om hierdie nieuwe vryheid te ervaar. Ek denk op een manier kan ons so'n bietjie relate daarmee,
klein bietjie, ons weet wat is inperkings, en om dan daarna vry te wees, en te hoop dat hierdie vryheid hou. Nou, dit het met hulle gebeur, maar 50 jaar later. En hulle kry die kans om hulle lewens te kom herbou, maar ook die tempel van God. Want hierdie was nie net 'n fisiese aanslag vir hulle nie, maar 'n geestelike aanslag, omdat die huis van God, die tempel van God, was heeltemal vernietig. En toe, die niet gevinde vryheid van hulle, en hulle gaan die tempel van God kom herbou, eweskielik is daar opstand, teenstand, teen hulle. En die Samaritane het teen hulle opgestaan, he. Iets gebeur met hulle wat so dikwels met ons gebeur. Hulle verloor moed. Sommige net dadelijk moedeloos. Misschien het dit tydperk, en ek dink die hele inperkingstyd het ook baie goed in ons emoties verander. Maar hulle kom by 'n plek van, nou het ons nie meer moed om aan te gaan nie. Hoe doen ons dit nou verder? En dis toe dat die Here vir Haggai oprig. Haggai 2 vers 4 is so mooi. Hy sê maar, skep moed, sê die Babel. Skep moed, Yeshua, seun van Josedak, die hoofpriester, sê die Here. Ook al die mense wat nog oor is in die land, moet moed skep. Skep moed en doen die werk. Want ek is by julle, sê die Here, God, die Almagtige. Het is wonderlik om te weet dat die Here regtig ons aanspoor en in hierdie geval profeet oprig om te kom sê skep moed. Nou, ek het al baie in my lewe vir al die afgelope tyd so met die kerk en die herlewing van die kerk het ek maar nodig gehad om by die Here te hoor skep 'n bietjie moed. En hierdie volk is gehoorsaam aan God. Hulle kom om die tempel te herbou, maar hulle kry teenstand en dan sit hulle maar weer so 'n bietjie agteroor. En hulle wonder, waar is God in ons gehoorsaamheid? Ons is nou hier, is dit die moeite werd om aan te gaan? Ons is hier om die tempel van God te herbou. En nou het ons teenstand. Soms verstaan ek dit by nie-gelowiges. Dis altyd die moeite werd om nie-gelowige vriende te hê. Ek dink is belangrik, want ons is sout en lig. Ons moet dit hê. Maar nou sê die ou vir jou, nee, wat, ek weet nie of hierdie ding werk nie. Ek, julle kerk ding of julle God ding. Ek meen, ja, ek rook miskien nog elke tweede dag my daggasol en ek het my meisie of my verloofde so 'n bietjie verneek op haar. En ja, ek spandeer heel wat meer as wat ek inkry. En ek het die kerkding probeer, ek selfs 'n bietjie aanlyn gekyk, maar die Here het nou eintlik niks in my lewe verander nie, of jou Here het niks in my lewe kom verander nie. Dit was 'n groot verskil wanneer ek die pad van gehoorsaamheid stap of probeer, net oor die uitkoms van wat is daar in dit vir my. En by gelowiges kry ons dit ook, mense wat moedeloos raak en hierdie pad is moeilik en hy swaar en wat jy soek is net die uitkoms en die guns en die seën van die Here, goedheid en guns wat my volg al die dae van my lewe, oral waar ek mag heen gaan. En ek sien dit nie en ek raak so 'n bietjie moedeloos en ek wonder waar is die Here. Nou as jy na die volk kyk, dan sien jy hulle was so 'n bietjie voorwaardelik gehoorsaam. Ons glo in die Here, ons bou die tempel as die Here vir ons voorsien. Ek staan vas, hierdie nie gelowige wat sê, ek traai hierdie kerk ding, maar dit werk nie, want ons niks in dit vir my nie. So 'n bietjie voorwaardelike gehoorsaamheid, solank ek resultate sien. En dis eintlik so 'n bietjie van 'n probleem. Kom ek maak dit gou-gou prakties en ek vat dit vir jou huis toe. Ek gaan so 'n bietjie ontbloot of myself neersit en vir jou wys net wat 'n gewone, doodgewone, gelowige Christen, lief vir Jesus mens is ek. Ek sê 'n keer in Centurion gaan ons ook deur 'n moeilike tyd. En ek het in my lewe persoonlik net nodig. Dis waar ek was op daardie stadium in my lewe dat God net vir my sal sê uit my lief. Ek weet dit klink nou seker baie weird, maar dis wie ek is. Ek sê emosionele mense en ek weet dit gaan nie oor gevoel nie, maar ek het net so nodig gehad om 'n bietjie te voel dat God naby is en hy sê uit my lief. Ek was die dag my kar by die garage en is asof die Here vir my sê, daai ou wat daar staan, gooi vir hom brandstof in. Dan gou net gou-gou vir ietsie sê, as jy ooit 'n ervaring of 'n gevoel kry van wees goed vir daai ou, dien daai ou, gee ietsie vir iemand anderste, dis altyd die Here. Dink net gou-gou daaroor, is nooit die duiwel wat kom sê, hey, wees goed vir Sunny, hey, gee 'n bietjie iets vir Johan, dis nie die duiwel nie, dis altyd die Here. So dit gebeur met my en ek stap nader na die ou en ek sê, so do you mind, I just want to
help you with some fuel. En so lekker informele gesprek wat net begin het by, ek wil graag vir jou so 'n bietjie bless met brandstof. 6 jaar gelede, R200 se brandstof, dit klink nou vir my so min, maar dit het waarschijnlijk 6 jaar gelede, toe brandstof nog bekostigbaar was, dalk 'n golfie volgemaak. Ek is gehoorsaam. Hy ervaar die blessing daarvan, dit gebeur in sy lewe, ek kon sien, dit was die regte ding op die regte tyd, baie keer wonder een mens mos nou, doen ek nou nie net iets stupids uit myself uit nie, maar vir hom was dit die regte tyd, en sy hart loop oor van blydskap, en hy is daar weg met sy golfie en sy R200 se brandstof. Ek laat was my kar klaar, en nie lang daarna nie, ry ek ook op pad terug huis toe. En by die volgende vierrigting stopstraat gekom, hier staan die golfie, en ek sê vir myself, ja, daar het jy dit nou, jy het nou die ou gehelp, nou moet jy die hele pad stap, die golfie het seker nou gebreek, maar dit was nie die geval nie. Hy stop my, en hy verklaar net weer sy oprechte dankbaarheid, thank you so very much, it blessed me so much, but you know, the Lord actually stopped me, and I was waiting for you, to tell you that God says, He loves you. Die kracht van gehoorsaamheid, dit is die moeite werd om gehoorsaam te wees. Ek is gehoorsaam, ek tree op, ek gee van myself, hierdie ou ervaar die blessing daarvan, en my hinkering van die hele week van, Here, ek het net nodig om die liefde te ervaar, gebeur daar op die hoek, by 4-rigting stop, maar, nie lang gelede nie, hier in Durbanville, waar ons nou woon, staan ek weer by die garage, dit voel vir my, die Here praat nogal baie van met my, as ek by die garage staan, ek moet nog meer daar gaan stop. Terwyl ek besig is om my kar vol te maak, staan hier 'n vrou langs my, en, Ons weet ons nou dis die Here, druk dit op my hart om haar kar vol te maak. En ek begin redeneer. Here, jy weet ons nou die kerk is toe, dis moeiliker tye. En ek begin alle rande kante toe redeneer. Die verskriklike, en ek herken dit vandag op kamera hier by Magic Forest, terwyl dit so mooi is vir jou. Ek het nie, en sy ry weg, en dan om die ontsettende gewaarwording in my siel, toe ek na daai petrolpomp kyk, en ek sien sy het R50 ingegooi, so daar was behoefte, ek was ongehoorsaam, ek het daar gaan soek, ek het daar nie gekry nie, ek het nie opgetree in gehoorsaamheid nie, wat kon gebeur het, wat kon in haar lewe daai oomblik gebeur het, wat kon met my gebeur het, ek het gemis, mens sou kon sê, ek het 'n R200 gehoorsaamheid optrede, maar nie R1000 nie. Sien, ek praat bietjie oor voorwaardelike gehoorsaamheid. Here, ek sal gehoorsaam wees, ek is in dit. Maar hoe lyk die blessing, hoe lyk die seën? Sien, dit is 'n baie groot en belangrike punt wat ons hier moet leer. Want ons is in 'n groot mate is ons allemaal maar so. Ek meen, geef my Jeremia 29 vers 11, ek weet wat die Here vir my beplan, dis voorspoed en dis nie teespoed nie, hy beplan vir my toekoms, en ek is opgewonde en dis my vers, en ek het hom op my koffiebeker, en dis ek kan op my kussing sloop, en hy staan op my lesenaar, hy is oorals, yes, amen, dis myne. So 'n bietjie voorwaardelike gehoorsaamheid, ek laat daai een, maar die ander ene sê, vergewe jou vyande. Ek weet nie, dit is nou so'n bietjie een moeiliker ene. Ek weet nie of ek so lekker aan hom kan werk nie, want hoe vergewe ek daai ou wat dit aan my gedoen het? En nog gaan die skrif aan, en die skrif sê, nie, maar wacht, jy moet nog vir hulle bid ook. Ja, ek sal vir my vyande, ek sal bid dat hulle allemaal hel toe gaan. Is miskien die gesindheid, voorwaardelike gehoorsaamheid. En dan, wat van Romeine 8:28, en ons weet, dat God alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het, vir die wat geroep is na sy wil, yes, dis my vers, amen, ek vat hom. So 'n stuk voorwaardelike gehoorsaamheid, maar die ander gedeelte wil ek nie doen nie. Sien, dis nie dat God vir ons opsies gee om te oorweeg nie, maar hy sê vir ons, voer my opdragte uit, in Engels het ek het so mooi, hy sê, God does not give us options to consider, but commands to obey. Toe gebeur dit, die volk van die Here, Haggai is opgeroep deur God om hulle te bemoedig en aan te moedig en vir hulle te sê, hou moed, die werk moet gedoen word, die tempel moet herstel word, isolasie is verby, julle is nou vry, ons moet terugbeweeg en die mense verval in sonde. Nou net so bietjie, ons gaan gou so bietjie, een van die weird skrifte in Haggai, maar net 2 hoofstukke, gaan ek vir jou so bietjie unweird maak, ek weet daar is nou nie so woord nie, maar ek wil dit gou vir jou doen, in Haggai 2:12, en sê die, praat die Here nou deur die profeet, en hy sê, sê nou een van julle, die Here stuur hom na die priesters toe, en hy praat met die priesters, en hy sê,
Sê nou een van julle, dra heilige offer in een sak van sy kleren. En sê nou die heilige offer raak aan een stuk brood of gekookte kos, wijn, olie of enige andere vorm van kos. Sal dit dan gewy wees? En die priester antwoord nee. Toe kom ek verduidelik nou net gauw. So, hulle het nou in hulle heilige gewaad, as hulle nou gaan met hulle offers, dan dra hulle nou die offer so in hulle kleed. En nou ga je vraag vir hulle, as hierdie heilige offer nou aan iets sou raak, aan die brood of van enig iets wat aan nabe is, betekent dit dat die voorwerp waarin dit raak heilig is? Nou die antwoord is eindelijk voor die hand ligging, die antwoord is nee. En hy draai toe die illustratie om. En Haggai 2:13, Haggai vra toe, sê nou iemand het onrein geword, so persoon het bijvoorbeeld aan een lijk geraak, as hy dan aan iets anders raak, die goed wat ons nou genoem het, is die goed dan ook onrein? En die priesters antwoord, ja. Wat is dit wat God hier deur die profeet aan hulle wil wys? En dit is nogal baie sad, heiligheid smeer nie net sommer af nie. En een praktische illustratie, as jou hande nou mooi skoon gewas is, en jy gaan in die kombuis in en daar lê nog gisteraand se spaghetti bolognese bord. As jy aan die bord vat, gaan die bord nie skoon word nie. Nee, die realiteit is jou hande gaan waarschijnlijk so 'n bietjie tamatie spaghetti bolognese saus aan jou hande hê. Sonde, die vuil, die verkeerde, die ongehoorsaamheid het 'n groter invloed as wat die heiligheid net aan iets hier raak. En dis wat Haggai reageer. Hy sê toe in 2:14, Haggai 2:14, dit geld ook vir hierdie mense en hierdie volk, sê die Here, net mooi alles wat hulle doen en wat hulle offer is onrein. Oké, ek het gesê broccoli, blomkool en wat is daai brasselspruitjies. Hier is die moeilike gedeelte. Die profeet kom na hulle toe en hy sê, alles wat julle doen, in julle ongehoorsaamheid, in julle harte wat so voorwaardelik is, Here, ons is in hierdie, maar jy moet ons help, Here, ons is in hierdie, maar jy moet ons seën, jy moet my die kar gee, jy moet my die rekening gee, jy moet my die uitkoms gee, alles wat julle nou doen, is eintlik waardeloos. Hier is die groot sin. As jou hart nie reg is met God nie, is alles wat jy doen verkeerd. Oké, okay, op hierdie stadium is dit nou goed dat ek nou net hier in die dam spring, want jy kan ook nou retireer met hierdie stelling. As jou hart nie reg is nie, is alles wat jy doen verkeerd. Dit klink baie hard. Dit klink of dit nie waar kan wees. Maar onthou jy in Matteus 5 vers 23-24 sê die Here, as jy offer na die altaar toe bring en het val jou daarbij dat jy iets teen jou medemens het, dan moet jy omdraai. Eers gaan regmaak, dan kan jy terugkom, dan kan jy offer gee. Dis wat God sê. So as jy offer bring, jou hart is nie reg nie. Sit dit neer, swaardloos, dit het geen betekenis. Kom ek vat dit vir jou nog so 'n bietjie huis toe. Kindertjies beklei. En jy sê vir Boeta, Boeta, jy gaan nou omdraai en jy gaan sê sorry vir sissie. Boeta gaan. In opdrag, hy is gehoorsaam. Hy gaan en hy sê sorry. Regte ding, helemaal verkeerde hart, het dit betekenis, het sissie die liefde gevoel? Nee, sy het nie. Ek kan nou weer vir Boeta stuur, dan gaan Boeta weer en sê hierdie keer moet jy daarom 'n drukkie gee en dan kom sissie en vat haar so en sorry en probeer 'n bietjie druk. Regte ding, verkeerde hart. Hoor jy nou gou weer my stelling, as jou hart nie reg is nie, is alles wat jy doen verkeerd. So God soek ons gehoorsaamheid, hy soek ons harte. Hy wil vir ons die uitkoms, hy wil vir ons die deurbraak gee. Maar as ons hart nie reg is nie, en ons is toch gehoorsaam, het dit geen betekenis nie. Die Here wil jou gehoorsaamheid kom seën. Hy wil met oorgawe jou lewe kom aandraak. Nou hier is 'n wonderlike stuk heerlikheid wat met hierdie volk gebeur. Haggai vertel vir hulle, hulle moet gaan kyk na hulle oeste, hulle moet gaan kyk na wat gebeur in hulle landerye. Dus hulle moet gaan kyk wat gebeur met hulle beersies. Jy kan dit gaan lees in Haggai hoofstuk 1 en 2. Dis asof al die oeste met die helfte gesny is. Dis asof die geld wat in hulle beersie is reg deurval. Dis asof die klere wat hulle aantrek net nooit genoeg is nie. Dis asof die kos wat hulle in voorraad het, hulle net nie versadig maak nie. En as jy dit alles kom met die probleem van hulle harte. Maar is nou by hierdie gedeelte wat ons die roomys en chokolade
saus met neute gaan deel uit Haggai se hoofstuk. So Haggai sê vir hulle, al die goeders, miskien het jy dit al in jou eie lewe ervaar, al die effort wat je insit, jy werk harder, jy gee meer, maar het voel net of die uitkomst nooit genoeg is nie, of dit altijd een tekort is. En Haggai wys vir die volk op die probleem. Gehoorsaamheid is daar, maar die voorwaardelike gehoorsaamheid en die harte wat nie in dit is vir Godse liefde, vir Godse grootheid nie, maar eerder in dit is vir wat gaan ek hier uitkry. Dit veroorzaakt die probleem en dit veroorzaakt dat alles wat hulle doen eindelijk maar waardeloos is. En misschien is jy op daar die plek in jou leven, dit het al baie met my gebeur, hier, ons doen die rechte ding, ons leef met oorgawe, ons bring ons beste, maar ek sien nie die uitkomst nie, ek sien nie die deurbraak nie. En Salomo het ons self gewaarsku, maar onderzoek jou hart, want jou hart kan so makkelijk bedrieg. En dit is bij mij regtig net een binnenkamersaak geworden, Here, hoor mijn hart. Waar staan mijn hart? Met die, daar is een psalm wat sê, toets mijn hart, Here, search me, O God, and know my heart today. Kijk of daar iets binnen in mij is, wat nie gel met dit wat die Heilige Geest samen in mijn leven wil doen. Hier is ek by die einde. Haggai het nou vir hulle vertel, het julle gesien wat gebeur met julle oeste, met julle wijn en julle olijfbome en alles? Net die helfte van die heerlijkheid is daar. En dan kom hier die wonderlijke skrif, Haggai 2:15 en 2:19, sê God, toe hulle harte gedraai het, het God iets ongelooflijks gedoen het. Hulle gehoorsaamheid was nou daar, maar toe hulle harte gedraai het, al was die tempel nog nie klaar gebouw nie, en hulle niks gedoen het om iets te verdien nie, alleenlik omdat hulle harte verander het, het God die wonder laat gebeur. Kom, ek lees vir jou 2:19, hy sê, ek maak nou aan julle belofte, terwyl die saad nog in die skuur is, en die wingerd, die vyeboom, die granaatboom en die olyfboom, nog nie hulle vrug opgelever het nie, van vandag af sal ek julle voorspoedig maak. Hoor jy wat ek sê? Die gehoorsaamheid is daar, toe die harte draai, nadat Haggai met die volk gepraat het, toe die harte in die saak om, my sorry het betekenis, my vergifnis het betekenis, toe sê die Here, nou gaan jy sien, die saad lê nog in die skuur, maar ek gaan vir jou die guns en die deurbraak en die oorwinning gee. Daar's nog nie eens vrugte aan die bome nie, maar jy kan al begin tel, jy kan al begin by mekaar maak. Kom hierdie absoluut ongelooflike deurbraak van die Here. Is dit die moeite werd om gehoorsaam te wees? Dit is. Dit is altyd. Want as jy moes nou jou groente opeet, gaan jy moes nou roomys en chokolade kry. Dit is altyd die moeite werd. Maar ek dink wat ek graag vandag hier lekker so in die park met jou wil deel. Waar staan jou hart met die Here? Is jou hart reg met God? Jou ingesteldheid en alles wat jy doen, hoe jy online kerk aanpak, hoe jy jou geloofsverhouding met medemense aanpak, hoe jy jou stilte tyd met die Here aanpak, is jou hart reg met God. Vriende, wat het ek vandag vir jou gesê hier uit Haggai, tussen Sefanja en Sagaria? Gehoorsaamheid, maar die hart. So my gebed is, Here, nie meer lippetaal, nie, ek is in dit vir wat ek gaan kry en wat U gee nie, maar ek is in dit omdat U God is, omdat U allerhoogste soeverein God is en omdat ek U lief het. Mag jy net ook daar die hartsondersoek doen en sê, Here, kom in gehoorsaamheid, want daar is krag in gehoorsaamheid, dit is die moeite werd om aan te gaan, maar ek bring my hele hart, ek bring my hele lewe met oorgawe voor U, omdat ek U lief het. Baie dankie vir wat jy vir my doen. So ek wil jou graag saam met my vat in gebed en ons raak net vir oomblik stil wanneer ons harte net weer kom ondersoek en kom toewy voor die Here. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons gee ons harte, ons gee u ons gehoorsaamheid. Ja, u wil hê dat ons u beveel moet gehoorsaam, maar u ondersoek altyd ons hart. U kyk na ons motief van wie ons is. Mag ons selfs 'n bietjie ondersoek doen en net sien hoe dat die heerlikheid sommer in die skure gaan gebeur terwyl my hart uitgesorteer is met U. Baie dankie vir die goedheid en guns wat altyd saam met wat ons volg altyd omdat ons in verhouding met U staan. Mag U verheerlik word in en deur ons, is my gebed in Jesus naam. Amen. This is my desire to